Goeiemôre. Ek en jy leef in meer as een wêreld. Ons leef in 'n fisiese wêreld. Dit is planeet Aarde, die land of stad waar jy jouself bevind, en tegelijkertydig leef ons ook in ons eie wêreld. Hierdie wêreld kan ons binnewêreld genoem word. Die fisiese wêreld is ekstern en die ander wêreld is intern. Ek kan op mense se gesigte sien hoeveel eisend die fisiese wêreld is en dat ons dikwels eintlik ingesluk word deur die eise wat dit aan ons stel. Ons moet versigtig wees dat ons nie toelaat dat al ons energie opgeslurp word deur die eksterne wêreld nie. Daarom moet ons gereeld kontak maak met die wêreld binne ons. Dit is die wêreld wat jou tot rus te bring. Jy skep dit. Jy rig dit in sodat jy met vrede en liefde kan leef. In hierdie wêreld wat ek en jy skep, moet ons helder dink. Ons moet vir onsself sê, ons het die mag om ons eksterne wêreld te beïnvloed deur ons interne wêreld. Want ons skep dit. Ons laat nie toe dat die eksterne wêreld alles bepaal nie. Jy sien, dit wat jy binne jou skep, is eintlik dit wat 'n invloed kan hê op hoe dinge om jou gaan. Dit verwys ook na jou karakter, hoe jy optree, wat jy dink en wat jy voel. So ek wil jou uitnooi om vandag te begin onthou dat jy in twee wêrelde leef, nie net in een nie. Dat jou binnewêreld gebou moet word sodat jy beter kan reageer op jou eksterne wêreld. En dit is die vermoë wat ek en jy het om ons wêreld te vernuwe en te transformeer. En vandag wil ek hê ons moet saam bid hiervoor. Here, baie dankie dat U raak sien dat ons in twee wêrelde leef en dat ons binnewêreld vir U belangrik is. Gee ons die genade om dit te bou sodat ons eksterne wêreld beter kan hanteer.